Die vloei van kreatiwiteit. Genesis 1 vers 31 sê, God het na alles gekyk wat hy gemaak het, en kyk, dit was baie goed. En dit was aand en dit was oggend, die sesde dag. Ons gesels nog 'n keer oor vloei, die toestand van volkome ingetrek te wees by dit waarop ons fokus. Dit maak ons rustig en laat ons wegkom van die geraas van die wêreld en ons gedagtes. As jy gespanne is, fokus dus weg, byvoorbeeld op werk, 'n belangstelling of op die Here. Dis ook wonderlik om in die vloei van kreatiwiteit te wees. Onthou, die Skepper is mateloos kreatief. Hy maak alles in die grootste detail en staan dan terug om dit te bekyk, soos elke kunstenaar doen, en sê tevrede, dit is baie goed. Kreatiwiteit is goddelik. Almal kan kreatief wees. Almal kan nie skilder of musiek maak nie, alhoewel almal dit kan leer, maar almal kan iets maak, iets regmaak, iets bou, iets wat jy agterna met tevredenheid kan beskou en kan sê, dit is goed. Kom ons bid saam. Wonderlike Skepper, U verkies en geniet dit om kreatief te wees, om alles in geweldige diversiteit en detail te maak, groots en pragtig. Geef vir my ook die geleentheid, as dinge moeilik raak, om in die rustige stilte iets moois of goeds te maak en tot verhaal te kom. Amen. Die Here seën jou.